Dames en heren, zaterdag die 27 November, Cape Pagalas Raceway bied aan hulle finale klapkampioenskappe, maar op uitnodiging het hulle ook die volgende: John Meyer, The Joker, en John is N2 Towing en panel in die strand. Moenie vir John mis nie. Albert Swanepoel, E36, AGS Plumbing, moenie vir Albert mis nie. Johan Nel, wat? Weet jy precies wat Johan doen nie, miskien kan iemand ons sê, maar daar is nog een Nel. Hierdie laatie is blijkbaar die jongste ookie wat die E36 kan ry. Tristan Nel, moet nie vir Tristan en vir Johan Nel mis nie. Hulle is die family nie, maar hulle is family in E36 kap. Wat is een E36 nou eindelijk? Een E36 is een klas E, is een machine is E20 of E320 of een, nee, is een E, klas E vir die shape van die kar. Die 3 en die 6 staan nie vir as net 3 karre nie, nee, as 6 karre. So ver, as dalk 7, as oom Piet kom, ons nooi vir oom Piet om saam te kom ry, dan is as 7 in die E36. E36 is a BMW se shape, die is die shape na die boksie, die boksie was die E30, toe kry die E36. Hy is die E36 manne, hulle rij met padkarre, met cages en seats en lekker goed in, en hulle sit vir die mense een sideways show op. Hy is E36, 27 November, in Bredasdorp, moet hom missie. Dan het ons vir Barry Williams, ook in die E36 klas. Moenie vir Barry mis nie, hy gaan daar wees. Het ons vir Rian Smit, vir die van julle wat nie vir Rian Smit ken nie, miskien ken julle vir Willie Quebec, hy is die ou. Hy het een lang pony, kort haarkie sê boe, hy het bykie vastgehaak in die 70s, maar hy loop nog steeds met die 70se hairstyle, Rian Willieke Bek, hy is van Rian's Wheel Alignment, moet nie vir hom missie, 111, hy gaan ook al wees, kom kyk vir Willieke Bek, wat maak hy met die kar? Nou ja, kerels, daar het julle dit, 27 November, Cape Pagalas Raceway, ons nooi julle uit om ons jaar-eind kampioenskap te kom bywoon, maar ook om die E36 klas te kom kyk, is iets heeltemal anders. Dis amper een padkar met een cage in, ruite, elke lekker ding. Party manne se aircons werk nog, hulle luister radio, power steering en alles. So kom kyk vir hulle, hulle sit een sideways show op wat vir niks skrik nie. Onthou dit, kyk ook alles Raceway. En weer eens, oom Piet, ons nooi jou om te kom saam reis, asseblief. Ons mis jou man, ons mis jou. Dankie, sien julle allemaal daar, ciao.